Johannes 20 van vers 24. En Thomas, wat genoem word Didymus, beteken hy is een van twee, waar die woord vandaan kom. Een van die 12 was nie saam met hulle toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy het vir hulle gesê, as ek nie in sy hande die merk van die spykers sien, in my vingers steek en die merk van die spykers in my hand, en sy sy steek nie, sal ek nie glo nie. En 8 dae daarna was sy disippels weer binne. En Thomas saam met hom. Jesus het hom gekom terwyl die deure gesluit was en het in hulle midde gestaan en gesê, vrede vir julle. Onthou jy elke keer dat Jesus hulle verskyn, sê hy vir hulle, vrede vir julle. Shalom vanuit die Ou Testament tyd, die wonderlike van die oomblik as jy ontmoeting met God het, die oomblik as Christus jou lewe kom verander het, dan is dit 'n lewe van vrede. Mag nie saak wat gebeur buitekant. Daarom is Jesus se eerste woorde vir hulle, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier. Kyk na my hand. Bring jou hand en steek dit in my sy. Moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. Thomas antwoord en sê vir hom, my Here en my God. Jesus sê vir hom, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Salig is die wat nie gesien het nie, en tog geglo het. Nog baie ander tekens het Jesus voor sy disippels gedoen, wat in hierdie boek nie beskryf is nie, maar hierdie is beskryf dat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat jy deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Ongelooflike mooi gedeelte. 8 dae daarna. Nou, hierdie woord in die Grieks is 'n idiomatiese uitdrukking. Dit beteken maar net dat dit die 8ste dag was. Natuurlik die 7 dae gaan tot op die Sabbatsdag, die Saterdag. Die eerste dag, die 8ste dag, is die dag wanneer Jesus opgestaan het. En vir Johannes is hierdie dag baie belangrik. En daarom lê hy klem op hierdie 8ste dag, want hy wil vir ons sê dat die 8ste dag is 'n dag van nuwe lewe. En as jy die 8ste dag mis, dan mis jy alles. En dis wat Thomas gehad het. Thomas het die 8ste dag gemis. Die 8ste dag is herskepingsdag. Die 8ste dag is 'n dag van nuwe lewe, vrede wat sal plaasvind. Nou, Thomas is nie tussen die ander nie. En Matthew Henry, wat hier omtrent in die 17de eeu sy kommentaar skrywe, hy's baie ernstig oor, waar was Thomas gewees daardie dag? Hoekom is Thomas nie saam met die ander nie? Wel, die Bybel sê nie vir ons nie. Maar Thomas het uitgemis. Vir 'n week lank is Thomas nie in die vrede van die res van die disippels nie. En baie keer is dit vir my die hartseerste om mense te sien wat eredienste mis. Want jy mis God se ontmoeting ook. Behalwe jou stilte tyd, mis jy 'n ontmoeting wat die Here met jou gehad het. En miskien stap jy vir 'n week lank met vertwyfeling rond, omdat God jou alreeds wil ontmoet het die Sondagmôre en jy was nie daar nie. Jy was besig met iets anders te gewees. Thomas is hardkoppig. Thomas is baie duidelik oor wat dit sal vat om hom te laat glo. Dis asof Thomas sê, wie wat? Julle klop ander disippels, julle is ouens wat dan maklik glo het. Julle glo dan maar maklik. Ek meen, julle het blykbaar vir Jesus gesien en nou ewe skielik glo julle almal dat Jesus lewe. Hy's dood. Hy het gesterwe aan die kruis. Daar's geen manier dat ek sal glo nie, as ek nie my hande indruk nie. En dis 'n ongelooflike duidelike uitdrukking van hierdie man wys vir ons dat, hoor hierso, daar is geen manier dat ek gaan glo. As ek my hande in hom kan druk, my vingers in kan druk, daar in sy hande, daar waar daai merke, waar die spykers in gaan het, as ek dit kan doen, dan sal ek glo. En die ongelooflike van
van hierdie verhaal, en dit wil ek hier moet sien. Want die hele verhaal, soos die res van Johannes, gaan net oor een persoon. Jesus. Het gaan oor God. Het gaan nie oor die mens nie. Daarom die hele gedeeltes van alles wat in die woord aangaan, gaan altyd oor God. Het gaan oor ontmoeting met God. Het gaan oor die mens wat God wil hê, ek wil hê jy moet my leer ken. Ek wil jou ontmoet. En daarom van die begin af, van Genesis af, is God die een wat die mens gaan ontmoet. En daarom kom hy in die aandskemering en hy kom by Adam en hy wil saam met Adam en Eva wandel. Dis altyd God wat die inisiatief neem, is dit nie? Dis altyd God wat na die mens toe kom. En deur Johannes, wil Johannes dit vir ons wys, hoe God elke keer die inisiatief neem, hoe Jesus na die mens toe kom. Terwyl hulle daar in die kamer is, en terwyl hulle vertel dat hulle vir Jesus gesien het, en Thomas sê, ek sal nie glo nie, is daar iemand wat hoor, presies wat Thomas sê. Een wat altyd hoor. Jesus weet presies wat Thomas gesê het. Want as hy vir Thomas gaan ontmoet die volgende week, dan gaan hy vir hom sê, Thomas, kom hier. Hy is in beheer van elke situasie, hy weet wat aangaan. En dis elke keer hy wat ons lewens kom verander. Kom ek wil hê jy moet saam met my terugblaai. Johannes 6, en ons gaan kyk na hierdie gedeelte, en dan kan ons terugkom. Johannes 6. Wat gebeur in Johannes 5? Johannes 5 is vermeerdering van die brode, aan die einde van Johannes 5. Johannes 6 kom mense en van ver af, onthou julle die verhaal, ek hoop jy onthou dan die verhaal waaroor ons gepraat het. In die hoofstuk 6 kom mense van ver af en hulle het om die meer gestap om wie te kom sien? Vir Jesus te kom sien. En Jesus sê vir hulle, julle soek my, nie omdat julle 'n teken gesien het nie, maar omdat julle gevoed is, en daarom soek julle my. Hier is mense wat vir Jesus soek, dit lyk so wonderlik. Dit lyk so wonderlik, hier is mense wat sê, Jesus, ons soek hier. En Jesus sê vir hulle, julle soek my vir die verkeerde redes. Julle is besig om my te soek vir die verkeerde redes. Wie waarvoor soek julle my? Julle soek my vir fisiese redes, dis al hoekom julle my soek. As daar moeilikheid in jou lewe is, dan soek jy my. Sien wie ek is nie. Ek sê God wat God gaan bly, maak nie saak wat die omstandighede is. Dis die God wat ek wil wees. En dan vers 36, kyk bietjie na vers 36 van Johannes 6. Maar ek het vir julle gesê dat julle my gesien het en tog glo julle nie. Kyk, ons gaan nou vir Thomas sien. Thomas gaan sien en hy gaan glo. Jesus sê vir hulle, julle sien en julle glo nie. Want daar's 'n probleem met hulle sien. Daar's 'n probleem met wat hulle besig is om te sien, wat hulle soek. Vers 37. Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. OK, so dis die wonderlike. Wie is die een wat die werk doen? Wie is die een wat gee? Luister mooi. Al wat die Vader my gee, so wie het gegee? Die Vader het 'n sekere groep mense vir die Seun gegee. OK, kyk verder. Gegee sal na my toe kom. So almal wat die Vader gee vir die Seun, kom na die Seun. OK? Wonderlike gedeelte, so eenvoudig. OK? Sal na my toe kom en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Dis 'n konstante aanhou van God se inisiatief in 'n persoon se lewe, en jy gaan dit sien by Thomas. Jy moet dit nie vergeet nie. God wat die werk begin het ons, is dit nie wat hy sê in Filippense 1 vers 6 nie, hè? Hy wat die goeie werk in ons begin het, sal dit volhou in Christus Jesus. Hy is die een wat die werk begin het, so die wat die Vader vat, en hy gee vir die Seun, die sal na die Seun toe kom, en hulle wat na die Seun toe kom, sal hy nooit uitwerp nie.
En dan gaan die vers aan, vers 40, en dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Wat was die verskil gewees? Wat was die verskil gewees? Want Jesus sê, julle sien, en tog glo julle my nie. En dan kom hy en hy sê vir hulle, wat moet plaasvind, is dat die Vader jou moet bring. Die Vader moet jou bring, want as jy die Vader jou bring, dan gaan jy glo in wie jy werklik is. En ek sal hom opwek in die laaste dag, en natuurlik daarna is die Jode natuurlik murmureer hulle. Hulle is nie gelukkig oor wat hy sê nie. Van die groot probleem met die Jode was, en baie van mense vandag nog, ons dink by onsself, ek kan na Christus toe kom op my eie manier en op my eie terme. God kom na Thomas toe en hy ontmoet vir Thomas. Onthou, Thomas het in sy lewe het hy vir Jesus gevolg, is dit nie? Hy was een van die 12 gewees. Daar is net een, die 12 verlaat, Judas, want hy was daarvoor bestem gewees. Jesus sê dit, net een, en hy sal my verlaat, maar die res sal ek vashou. Hy sal die res vashou. En daarom as Thomas nie daar is nie, gaan Jesus Christus en hy gaan ontmoet vir Thomas, en hy wil hom persoonlik ontmoet op 'n Sondagmôre, want Thomas het nodig om werklik waar ook in sy lewe vrede te hê. En dan die ongelooflike is, Thomas se belydenis, my Here, Kyrios, en my God, Elohim. Dit is wonderlik hoe hierdie twee woorde ook in die Ou Testament, nie? Die twee ou woorde in die Ou Testament word by mekaar altyd gebruik as in die beskrywing is van wie God is. Die Here onse God, Kyrios, Elohim. En nou, wat se belydenis maak hierdie Jood terwyl hy vir Jesus sien? Hy sê, Here, U is die een van die Ou Testament. Die Here God. Wat het plaasgevind in Thomas se lewe? Wat het plaasgevind van 'n Thomas wat sê, Here, luister mooi my vriende, daar's nie 'n manier ek gaan glo as ek daarom nie net my hande indruk nie. Wat gebeur met daai Thomas tot 'n Thomas wat nie nodig het eers om sy vingers in enige wond in te druk nie. Hy sien vir Jesus en dit is genoeg vir hom. Wat het gebeur? Wel, Jesus het vertel wat gaan gebeur. Hy het vertel in Johannes 3, sê vir Nikodemus, die Gees soos 'n wind, hy waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waarvandaan hy kom nie. Soos elkeen wat uit die Gees gebore word. Wat het met Thomas gebeur? Die Gees het vir hom wat openbaar. Dat die een wat voor hom staan, nie net Jesus was, wat aan 'n kruis gehang het nie, maar hy is die Here God. Van daai oomblik af, na die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag, het Thomas saam met die res van die disippels se hele lewens getransformeer. En ewe skielik was hulle nie meer by mekaar in 'n kamertjie en hulle is bang nie. Nou kan hulle uitstap want daar was vrede in hulle harte gewees van 'n God wat in heerskappy besig is om te regeer, maak nie saak wat op aarde aangaan nie. Hy is in beheer van elke liewe atoom in hierdie wêreld. Daar kon die disippels uitgaan. In teenstelling met hom is die soveelheid mense wat in Johannes Evangelie net 'n totaal mis. Hulle sien al die dinge wat Jesus doen. Hy kom en hy's by die bruilof in Kana. En hy kom daar so en hy maak die water, verander hy in wyn. En dan word die hele streek weer vertel dat hy water en wyn vertel het. En mense is mal daaroor. Hier's 'n wonderlike mens wat wonderwerke doen. Wow, dis amazing. Is dit nie? Ek meen as daar iemand is wat wonderwerke doen, dit kry ouens aan die praat. En dan sê Jesus aan die einde van hoofstuk 2, sê hy vir hulle, maar hy het sy vertroue, hulle het in hom geglo staan, en hulle het in hom geglo, en dan sê, maar hy het sy vertroue nie in hulle geplaas nie, want hy het hulle harte geken. Dit was
was alles 'n oppervlakkige ding. Dit was alles 'n mensgemaakte ding. En 'n mensgemaakte ding is altyd 'n tydelike besigheid. Daarom as hulle na Jesus toe weer kom en hulle sê vir hom, Here, waar is hy? En dan sê hy vir hulle, hoor hierso, julle vader is die duiwel. Hulle soek hom. Hulle sê, Here, ons glo. Hulle kom na hom toe en hy sê vir hulle, julle vader is die duiwel. Hoekom? Want die geloof waarvan hulle in hulle lewens gehad het, was 'n mensgemaakte geloof. En 'n mensgemaakte geloof het te maak met hoe jy voel. En die realiteit van wie die ene is wat altyd saam met ons wandel. Wat se geslag sê Jesus soek wonders en tekens? Oorspelige geslag. As nog nooit 'n tyd soos vandag in die tyd van die kerk waar soveel mense soek na wonders en tekens nie. Terwyl Jesus sê, daardie geslag wat so gaan soek na wonders en tekens, ek wil vir julle vertel wat se geslag is dit. Dis 'n geslag wat 'n oorspelige geslag is. Hoekom is dit 'n oorspelige geslag? Wat was die probleem met die Ou Testamentiese mens? Hulle het vir God gehad en hulle het hulle afgode. Hulle was 'n oorspelige geslag. Wat is die probleem met mense wat soek na tekens en wonders? Hoekom is hulle oorspelige geslag? Want eintlik soek hulle God in hulle diens. Sê, Here, net so lank jy doen wat ek wil hê jy moet doen op hierdie stadium, dan sal dit great wees. Maar om vir u te volg wat u wil hê van my, nie nou nie. Kom asseblief, help my net hier. So toe hulle honger was en Jesus vir hulle die brood gee, toe dink hulle dis great. Imagine dit. Vir die res van ons lewens het ons nie meer brood en vis nodig nie. Kan al klaar sien my budget klop. Daarom vertel Jesus telke male van hierdie mense wat net nie geglo het eintlik nie, wat die oppervlakkige geloof gehad het. Hy vertel van ons in die saaier. Die saaier is so 'n duidelike verhaal van mense wat die woord hoor. Die eerste groep, hulle hoor dit en dit gaan weg. Maar die tweede en die derde groep is groepe wat onmiddellik 'n reaksie by hulle het. Hulle is soos hierdie ouens wat saam met Jesus gewandel het. Waarvan Johannes praat, daar's 'n onmiddellike reaksie. Hulle hoor vir Jesus en hulle sien wat hy doen en daar's 'n reaksie. Hulle is opgewonde. Dis great. Maar daar's geen vrug. Daar's geen vrug. As jy praat van wonders en tekens, en jy vra vir jouself af, sal mense verander deur wonders en tekens? Dan het Johannes vir ons gewys, by Johannes vertel vir ons in Johannes 5 is daar 'n man wat 38 jaar lank by die bad van Bethesda. 38 jaar lank. En ons het mekaar gesê, hoekom 38 jaar? Want Deuteronomium sê, vir 38 jaar lank het die volk deur die woestyn getrek. Vir 38 jaar lank het die volk vir God op die toets gestel en op die proef gestel, vir 38 jaar lank. Vir 38 jaar lank was God hulle God gewees. Vir 38 jaar lank het hy vir hulle gesorg. Maar vir 38 jaar lank het hulle hulle eie dinge gesoek. En 'n man langs Bethesda, langs die bad, is vir 38 jaar lank lê hy daar. En hy's 'n simbool van wie? Van Israel. En hy lê langs die bad. En Jesus gaan en hy stap tussen almal deur. Hy genees hulle nie. Hy stap tussen almal deur en hy gaan na daai man toe. En hy vra vir hom, wil jy loop? Hy sê, hier. Lê al so lank hier. Langs die bad. Wat 'n vraag is dit? Dis eintlik as jy mooi gaan kyk wat hy sê, dis eintlik wat hy sê, hè? Asseblief. Tuurlik wil ek hier. Niemand is bereid nou my in bad te gooi nie. Elke keer as die engel kom en hy roer daar, dan is daar iemand anders. En ek lê hier. En niks verander in my situasie nie. 38 jaar lank is ek al hier. En Jesus sê vir ons, staan op, vat jou bed op en loop. En dan gaan jy. En nou wat sê die Fariseërs vir hom? Hulle sê vir hom, hulle hou nie daarvan dat hy die bed dra nie.
Dit is so ongelooflik vir Israel. En is so ongelooflik mense wat besig is met 'n godsdiens in plaas met 'n lewende verhouding met God. Hulle sien 'n man wat 'n bed dra wat 38 jaar lank lê hy. En die eerste vraag wat hom vra is, wat dra jy in jou bed? Sê die man wat my gelees het gesê met my bed. Sê wie is daai man? Hy weet. Jesus gaan ontmoet hom in die tempel. Dis ongelooflik. Jesus gaan na die tempel toe en hy gaan ontmoet hom weer. Die plek waar Israel vir God moes ontmoet. Ontmoet God vir Israel. Hy sê vir daai man, hoor hierso. Gaan 'n Sondag nie meer. Die man gaan na die Fariseërs toe onmiddellik. Onthou, hulle het geweet dat wat sou gebeur het as enigiemand gesê het van iemand wat besig is om te genees op 'n Sondag, wat op 'n Sabbatsdag, wat sou gebeur het? Daai persoon sou onmiddellik doodgemaak word. Hy hardloop onmiddellik na die manne toe en hy sê vir hulle, hoor hierso, die persoon wat my genees het is Jesus. En jy vra vir jouself, waar is die dankbaarheid? 38 jaar lê jy langs die pad. En een persoon kom jy ontmoet, Jesus Christus, en jy gaan verklaar. Dis natuurlik die verhaal van Judas ook. Maar dis die verhaal van Israel. Wie het meer tekens en wonders gesien as Israel? Hulle trek uit Egipte uit, nadat daar 10 plaae was wat God gewys het. Ek is soewerein oor al die gode van Egipte. Elke god van Egipte word aangeval in elke plaag. En God sê, ek is God bo al die gode van Egipte. Hier kom hulle by die Rooi See. Stap hier. Hulle is skaars uitgestap, toe hulle dors. Klaar. Verlang na die vleispotte van Egipte. Lieg hulle. Nooit vleis gehad nie. Jy sien, dis wat hulle terug verlang het. Hulle terug verlang na hulle slawerny. Daar was geen verandering wat in hulle lewens plaasgevind het nie. Dis Israel. As jy vir jouself vra, mense sal hulle verander as hulle enigiets sien. Nee, hulle sal nie verander nie. Want dis nie 'n verandering wat plaasvind vanuit 'n mensheid nie. Dis Christus Jesus wat jou kom ontmoet in die plek waar jy sit. En deur die Heilige Gees kom hy en hy maak jou lewendig. Jy weet nie hoe dit plaasvind nie, maar die volgende oomblik ervaar jy lewe in jou lewe. Want dit is 'n werking van God. Lazarus en die ryk man. Die ryk man is in Hades. Die plek waar jy sal wees voordat jy hel toe gaan. En is in Hades en is nie lekker daar. En wat sê hy vir Lazarus? Ewe skielik het hierdie ryk man 'n ongelooflike sendingpassie. Hy sê, stuur net asseblief tog vir Lazarus. Hy wil nog steeds rondsjaan. Stuur nog asseblief vir Lazarus dat hy asseblief tog net na my broers toe gaan en vir hulle vertel wat besig is om plaas te vind hier. En Abraham sê vir hom, as hulle nie luister na Moses en die profete, sal hulle nie luister nie, al staan iemand op uit die dood uit. Die vervulling van daardie ding wat Abraham gesê, wat Jesus aangehaal het, is die vervulling van Jesus Christus, wat op die Sondagmôre opstaan. En so min verander. Wat is geloof? Die Bybel sê vir ons in Hebreërs 11 vers 1, geloof is 'n vaste vertroue. Ek wil hier eintlik in die Bybel met hulle streep trek deur geloof. Die woordjie geloof. Want geloof het te maak met trust, vertroue. Dis wat dit gaan. Dit gaan oor vertroue hê. Vertroue hê. Te veel mense sê ons het geloof. Daarom sê Jakobus, die duiwels glo ook en hulle sidder. Okay? So geloof is nie wat ek van jou vra nie. Ek vra vir jou, het jy jou vertroue in hom geplaas? Dis die verskil. Is hy jou Here en is hy jou God?
Op hierdie Sondagmôre wat voor lê, op die opstandingsmôre, is hy jou Here en jou God. So die geloof is dan 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Natuurlik die hoop in die Grieks het te maak met 'n sekerheid. Dis nie Afrikaanse hoop nie. Dis nie 'n miskien nie, dis nie 'n dalk nie. Dis 'n definitief. Dis die Griekse woord. Dis 'n sekerheid wat daar vas lê. Hoekom? Want hy's vas aan die anker wat Jesus Christus is. Daarom weet ons dit gaan plaasvind. Dis geloof. Dis hoop. 'n Bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Wat is geloof? Geloof beteken ek plaas my vertroue in die Here en al sien ek nie. Hoekom het jy geloof nodig as jy sien? Baie mense sê ek wil graag sien, okay? Want jy nie geloof nie. Jy sien, wat in Thomas se lewe plaasgevind het, is nie dat hy gesien het nie. Dis wat hy bely het. Want baie het gesien, baie in Johannes sê hulle het gesien, en hulle het gesien, en hulle het gesien. Maar geen verandering in hulle lewens het plaasgevind nie. 2 Korintiërs 5 vers 7 sê, want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. Nie deur wat ons sien nie, ons wandel in geloof. Dit beteken, ek wandel saam met die Here, maak nie saak wat die omstandighede in my lewe is nie. Want hy is by my. Dis die verandering van die wonderlike van die Nuwe Testament wat plaasgevind het. Van Johannes 1 af kom hy en hy sê, en hy het by ons kom tabernakel. Hy het by ons kom wandel. Dis nie 'n God wat jou daai een kant laat nie. Dis 'n God wat in die midde van die ergste situasie in jou lewe by jou kom staan en sê, hier wandel ek saam met jou. Dis nie wat Daniel en sy vriende ervaar het nie. Terwyl hulle in die vuuroond is, was daar 'n vierde een wat saam met hulle gewandel het. En hy lyk soos die Seun van God. In ons diepste nood kom ontmoet hy vir ons soos 'n Thomas kom ontmoet het. Daarom sê Romeine 17, die geloof is dit uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Job in sy lewe het ongelooflike traumatiese dinge ervaar. Maar wie weet so ongelooflik van Job? Hy het klomp goeders wat hy gesê het. En dan ken julle die verhaal wonderlik hoe God dan vir hom begin vra. En as God begin vra, dan raak jy doodstil. Maar jy het besef, nee, helemaal platkop. Ek het nie 'n cookie clue eintlik wat hier aangaan. Ek weet niks. En nadat God vir hom vertel het van die basiese goedjies, tot af na die diere, dat hy in beheer is van, het hom niks in Job se lewe verander. Maar Job sê die volgende, Job 42 vers 1, sê Job, toe het Job die Here geantwoord en gesê, luister hier na, is beautiful. Hy sê, ek weet dat U alles kan doen en geen plan vir U onuitvoerbaar is. Wie verberg die raadsbesluit daar sonder kennis? So het ek dan gespreek sonder om te verstaan. Dinge te wonderbaar vir my wat ek nie begryp. Hoor tog, en ek sal spreek. Ek sal U onderrig U my. Jy verskielik verander dit nou. Job wat wil vir God vra sê, Job, asseblief Here, onderrig vir my nou. Vertel vir my hoe dinge werk. En dan vers 5, volgens hoor sê het ek van U gehoor, maar nou het my oog U gesien. Job die Here gesien. Wat het Job gehoor? Toe Job gehoor het sy oë oopgegaan. Vers 6, daarom herroep ek en het berou in stof en as. En daarom kom Jesus.
As jy verstaan wat geloof is, en jy verstaan, geloof transformeer jou. Geloof kom na Thomas toe, en die oomblik as Thomas vir Jesus sien, dan kan Thomas bely, my Here en my God, my Kyrios, my baas, en my Elohim. Hy is my God, daar is geen ander God nie. En 'n lewe word verander. Hoekom? Omdat dit God se werk was, van die begin tot die einde. Hy wat die goeie werk in jou begin het, hy het op 'n stadium vir Thomas ontmoet. Het gesê, Thomas, volg my. En van daai oomblik af het God vir Thomas nooit alleen gedaan. En nie een van die disippels had nie. Want hy het saam met hulle gewandel. Wie weet wat hulle nood is. En hy kom en hy kom ontmoet vir jou. Gebed vanmôre in my hart is dat hy vanmôre vir jou sal ontmoet. Soos net hy kan. Want jy kan alles hoor wat in die woord staan, as die Heilige Gees nie kom en jou lewe hier binnekant kom breek, en die klipharde hart kom sag maak, sal geen manier dat jy sal glo nie. Jesus gaan verder en hy sê, Thomas, glo jy nou? Jesus het al 'n paar keer gesê by sy volgelinge, glo jy nou? En dan sê hy vir hom, Makarios, gelukkig en geseënd. Gelukkig en geseënd is hulle wat nie sien nie en tog glo. En dan sit in die verlede tyd geglo het. Mense wat deur die Ou Testament geleef het, wat geglo het, al het hulle nie gesien nie. En dan wys dit vorentoe na ons. Mense wat gaan lewe, wat gaan glo en tog het hulle nie gesien nie. Hulle is geseënd. Hoekom is hulle geseënd? Jy het ooit gewonder hoekom is hulle geseënd? Is omdat ek meer geseënd is as hulle. Hoekom is ek so geseënd? Omdat ek glo al het ek nie gesien nie. Ek is so geseënd wat ek kan verstaan en ek kan vanmôre hier staan en ek kan verstaan dat die rede hoekom ek glo vanmôre niks met my uit te waai gehad het nie. Daarom is ek geseënd. Ek het geen fisiese ding in my lewe waarna ek kan vashou nie. Geen stem wat ek gehoor het nie. Maar vanmôre weet ek dat God lewe, want hy lewe binne in my. Waarom kan ek dit sê? Omdat God my getransformeer het en ontmoet het. En omdat hy saam met my wandel elke dag van my lewe. Deur die moeilikste tye, deur die wonderlikste tye. Gewoonlik die moeilikste tye is die wonderlikste tye. 'n God wat sê ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Hy wil afsluit met hierdie gedeelte in 1 Petrus, waar Petrus skryf vir die gemeente. Hy sê vir hulle, vers 6, daarin verheug julle heel, al word julle nou as dit nodig is 'n kort tydjie bedroef, onder allerlei beproewinge. Julle verheug julle. Julle is bly, hoekom? Alles julle word julle beproef, al gaan julle deur moeilike tye. Die kerk waarvoor Petrus geskryf het, Petrus 1 en 2, is vol lyding. Hulle word vervolg vir die evangelie. Een van die eienskappe as jy kind van die Here is, jy word vervolg vir die evangelie. Hierdie gemeente word vervolg vir die evangelie. En dan vers 7, sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kosbaarder is as goud, wat vergaan, maar deur vuur gelouter word. Elke dag in my lewe is God besig om my te louter. Hoekom? Want daar's klomp junk binne in my wat hy moet skoonmaak. En hy gaan my louter. Tot die dag wanneer hy my gaan kom haal, gaan hy aanhou besig wees met my, want hy sê vir my, Johan Lou, jy is nie skoon genoeg nie. Daar's al reeds, ek is heilig in hom, absoluut so. Maar die Heilige Gees se werk in my lewe is, hy is besig om ontslae te raak van 'n klomp junk waaraan ek vashou in my lewe, wat hy nodig het om af te sny van my. Hy sê, sodat julle gelouter kan word, bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus, wanneer hy gaan terugkom.
En dan luister na vers 8, want dit is so mooi. Hy sê, vir wie julle, al het julle hom nie gesien, tog lief het. En wie julle, al sien julle hom nou nie, tog glo. En julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. En die einde van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry. Wil jy vanmôre vra, die realiteit waarvan hier gepraat word, van mense wat verander word, al het hulle nie gesien. Wat God in sy lewe inkom, en wat gebeur as God in jou lewe inkom, jy het ewe skielik vir Jesus Christus enorm lief. Ek dink baie keer aan die kruisiging van Jesus Christus, Vrydagmôre, en hulle oordeel hom en hulle spyker hom deur 'n kruis vas. Die meerderheid van mense wat bely hulle is kinders van die Here, stap op Vrydag verby die kruis en sê, wel, is great, wonderlik. As Jesus Christus jou lewe kom verander het, is daar 'n opgewondenheid in jou hart oor 'n Vrydag 2000 jaar terug. Want sonder 'n Vrydag sou ek geen vrede hê. Vrede vir julle. Amen. Here, wat 'n ongelooflike gedeelte. Here, baie keer in ons lewens was ons al wat Thomas was. En die wonderlike is om te weet, Here, as dat U die veranderingswerk in ons lewens begin het. As die Vader ons gegee het vir die Seun, dan is daar 'n transformasie wat plaasvind vir die res van my lewe. 'n Wandeling saam met U. Daarom, Here, hoef ons nooit terug te verlang na die tuin van Eden, waar jy die aandskemering gewandel het saam Adam en Eva nie. Want Here, ons is soveel meer geseënd. U wandel 24 uur van die dag saam met my, hier binne in my, rondom my. En U is die God wat regeer in hierdie wêreld. Maak nie saak wat ons oë sien nie. Ons geestelike oë weet dat die woord vir ons vertel, daar is net een wat regeer, ons koning. En Here, ons wil blydskap in ons harte hê, gee vir ons daardie blydskap, oorvloed daarvan. Ons wil vir U dankie sê, dat U in hierdie wêreld ingebreek het, mens geword. U hele lewe was vernedering. U hele lewe was lyding. En U hang in 'n kruis. Vir ons wat so glo. Here, soos wat U weer doen, vanmôre gaan U ons bedien met die nagmaal. Ons wil dankie sê, Here, vir die tekens. Wat ons elke keer herinner aan die groot werk wat plaasgevind het op Golgotha. 'n Plan voor tyd begin het. 'n Plan wat volmaak en volledig uitgevoer is in die Seun, deur die Gees, gegee deur die Vader.